Als hy lekker. Ek is al weer op pad op een van my adventures. Vandag is ek alleen. Agter sal julle sien sleep ek die Sensation Robski. Vandag het ek gedink ek vat hom 'n bietjie Bronkhorstspruit dam toe. Op pad Bronkhorstspruit dam toe om die Sensation Robski daar te gaan uittoets, maar hierdie keer vat ek 'n bass stokkie saam en miskien 'n stywe lyntjie saam om te kyk of lê die groot visse daar diep soos die manne altyd sê. Storie wat ek gehoor het, daar is iemand het nou die dag 'n beeslek gaan koop daar by die koöperasie. Soos julle weet, ouens gebruik 'n beeslek vir voerplek. Hy het die beeslek daar by Bronkhorstspruit ingegooi, redelik naby aan die kant, skemer die aand. Volgende oggend is hy vroeg daar, hy gooi toe sy lyn presies daar waar die beeslek lê. Hy kry 'n massale byt en wragtig trek daai man so klein Brahman kalf uit. 'N Ou wil dit glo, maar 'n ou kan nie. Soos ek nou hier by Bronkhorstspruit inry hier naby die dam, dink ek net weer aan 'n vraag wat 'n ou my nou die dag gevra het. Hy het vir my gevra, "Robbie, hierdie Sensation Robski. Balto! Lekker Balto, ou vriend van my. Die Sensation Robski, jy weet, hoeveel perkrag engine het hy?" En ek sê toe vir hom, "Hulle is 'n 16 perkrag engine." Want my fiets het 16 ratte.